Is jy te besig om ma en pa te speel vir jou kinders? Net omdat jy alleen ouer is, dan probeer 'n mens dink, ja, jy weet, jy moet maar opmaak en 'n mens voel jammer vir die kinders omdat een ouer onbetrokke is. Wanneer jy ma en pa speel, het jy twee jobs sodat jy by al die uitgawes kan bykom. Dan voel jy so jammer vir jou kinders, want die een ouer is onbetrokke en 'n mens verstaan nie altyd nie, maar jy probeer opmaak. So moes ek menigte kere hoeveel jobs hê net sodat ek ekstra geldjie kon genereer en dan myself fooswerk om doodmoeg by die huis te wees. Hoeveel Kersfeeste het ek gewerk wat ek uitgemis het op? Hoeveel verjaarsdae het ek uitgemis net sodat ek vir my kind 'n koek kon koop of 'n verjaarsdagpartytjie kon reël? As ek maar daai tyd geweet het van die Legacy Builder, of as die Legacy Builder of digitale bemarking daai tyd vir my beskore was, sou ek dit met al twee hande aangegryp het, want daar is soveel moontlikhede, mense. Die mense maak geld daar buite met digitale bemarking. Digitale bemarking is the way to go. Ek meen, alles is aanlyn deesdae. Al wat jy moet doen, is die eerste stap neem om jou lewe, jou kinders se lewe te vergemaklik. Nie net finansiëel nie, maar sodat julle meer tyd saam het en meer goed as 'n familie kan doen. Reply vir my, familie, en ek stuur vir jou die blou druk sodat jy dadelik kan begin om julle lewens radikaal te verander.